Prijs die naam van de Heere. Wie kan van mij zeggen wat is die? Preek samen met mij vanmorgen. Kan ik jullie vertellen van een ou, wie zijn vrouw voor hem gezet, met haar verjaarsdag? Koop voor mij iets wat van 0 tot 100 kan gaan. In een paar secondes, in haar gedachte, het sy een Porsche in gedachte gehad. Toe koop hy vir haar een skaal, want hy kan van 0 tot 100 gaan in een paar secondes. Hy is nou nog in die hospitaal. Wie kan vir my sê, wat is die? Is een bloeddrukapparaat. My liefie, kom gooi. Gaan hoor, kan om met jy iemand bestaan. Jy vat nou my story weg. Sorry. Kan jy help? Hou sommer so vas. Hy klim nog steeds. Kijk gauw vir die gemeente, daar gaan hy af. Kijk gauw vir my, daar gaan hy op. Kijk weer vir hulle, daar gaan hy af. Kijk weer vir my, daar gaan hy weer op. Nou wie weet wat is nou reg? Hoe moet hy wees? Wat moet hy wees? Nou hy hou aan met... Ek dink hy meet iets anders as wat ons meet. My arm is al erg van al. Ek is een sterk vrou. Hallo. Daar sien jy die prentjie daarbo. Kan jy agterkom wat is die? Thermometer. Wat meet ons? As ek hierdie invat en ek meet, as hy te laag is, is jy in die moeilikheid. As hy te hoog is, is jy in die moeilikheid. Met hierdie een, weer eens die selfde meettemperatuur, is een ander meetinstrument, het meet iets anders, maar weer eens as hy te hoog is, het jy koers of jy kan selfs een strook kry. As hy te laag is, beteken het is, jy is ijskoud, en dan leie ook dalk aan koue koers. Hierdie een, as hy te laag is volgens jou lengte, beteken jy is anorexies. As hy te hoog is, is hy soos die meeste van ons, oorgewig. Don't go there, pastor. Kom, ek geef jou nog een paar. Wees gauw met die volgende een. Jy meet jou oe. Goed. Ok, wie kan die vijfde reël lees? Vijfde reël. P-E-C-F-O. Wie kan die zesde een lees? C-Z-P. O, zevende een. O-P-F-Z. Achtste een. Wie kan die negende een lees? Goed, julle oor is goed genoeg. Of die dokter het vir die rechte bril gegee. Ga na die volgende slide toe. Nee, om nie die volgende een. Wat met ons daar? Die een is vir die mans, die ander een is vir die vrouwens. Nou kijk, nou deesdae is het omgeruil, maar dit was altijd so. Manne, wat is daar een aan die linkerkant? Is een dipstiek. Nou om, sit jy in jou kar, en as jou olie in jou kar te laag is, wat is die moeilikheid? Of wat is die moeilikheid kan jy in wees, as daar nie olie is nie? Jou kar kan oppak, ek kan bering slaan.
Ek het ongelukkig uitgevind, maak die saak, hoe vol jou dipstiek lyk nie, en jou kar nie, as jy een Jetta rij, dan kan hy oppak sonder dat jou dipstiek vir jou wys dat daar is te min olie. Ek sou eers later uitvind dat die samp kan vol raak en dan die siffie toepak en dan sê sy, want die olie het nooit deurgekom, die dipstiek wys, alles is daar. Maar omdat die kar nie gediens was nie, het die kar gesies. 8000 rand vir 'n volgende engine, as jy gelukkig is. Wat is die volgende ene? Kyk tester, ek het vir hulle die naam daar gegee. Wat doen ek met my koektoetser? Ek toets of hy gaar is of nie gaar is nie, want haal ek om te vroeg in die oondheid, is hy rou, dan eet jy net deeg. As ek om toets, en daar steek niks aan die, daar is geen deeg verder aan die kyktester nie, dan is hy reg, dan kan hy maar uithaal. Nou wil ek vir jou sê, as hy boop swart is, moet nie eers jou toetser gebruik nie, dit is te laat. Amen. Goed, kyk ons na die volgende een. Wat is die volgende een? Wat is die een aan die linkerkant? Is een battery tester. So die batterij moet getoets kan word, as hy te laag is, wat moet jy doen? Jy moet hom charge. As hy te hoog is, dan kan hy ontplof. Nee, ek weet van batterijen wat oor overcharge is, en toe kan hy hom nie meer gebruik nie. Goed, wat is die een aan die rechterkant? Dit is die elektrische toetser. Nou weet jy wat? Met die elektrische toetser toets jy dan of daar kracht deurkom en of daar kracht is. Nou ek wil vanmorgen met jou praat oor slaag die toets. Moenie die toets dop nie. Slaag die toets, moenie die toets dop nie. En dat ek en jy sal weet, die toets is nie die doel nie. Die toets is die middel tot die doel. Daar is iets wat God wil bereik deur die toets, en die toets is tot jou voordeel, dis nie tot jou nadeel nie. Kyk gou na die ou langs jou. Sê gou vir die ou, jy gaan 'n toets skryf of jy nou wil of nie. Toets gaan jy skryf, broer, toets gaan jy skryf, sister, maar toetse gaan ons deurmaak. Hoor gou wat sê Jakobus 1 vers 12, hy sê, salig is die man, en dan wil hy natuurlijk met die vrou ook praat, salig is die man wat versoeking verdra, want as hy die toets deurstaan het, sal hy die kroon van die lewe ontvang, wat die Here beloof het aan die wat hom lief het. Die Engels sê dit mooi, hy sê blessed, hy sê nie net salig, hy sê blessed, geseend is die man, hy sê happy and to be envied, beteken ander mense, wens hulle was jy. Wie weet dat as jy deur die toets gaan, dan wens jy self, jy was nie daar nie, never mind nog ander mense wat wens hulle was jy. Maar wanneer jy deur die toets gekom het, en jy die voordele van die toets gekry, dis dan wanneer ander mense jou benei en wens, hulle was jy. Weet wat is die meeste van ons as Christene se probleem is? Ons soek die eindresultaat sonder die moeilikheid. Waar is die ouens wat gym? Johan? Wat sê die gym ouens? As if you want gain, you have to do the pain. There is no pain or no gain without pain. Is dit so? Die ouwens wat gym weet, ek moet ure insit in die gym, en ek moet zware eisters optel, om dan uiteindelik die spiere te kan hee, so dat ander mense my kan benei. Dat ek daar voor die spiel kan staan met my six pack. Nou die meeste van ons, lyk of die six pack boop mekaar is, in plaas van langs mekaar. Amen. Dis hoekom die meeste van ons geleer het om ons hemde uit die broek uit te dra, laat hy bo oor my broek aan.
Dan lijk ik zoals de bishop. Hoor gauw wat sê die woord van die Here. Johannes, my klank reg. Kijk gauw hier. Die woord van die Here sê vir ons, ons gaan een paar toetsen skryf. Die eerste toets, wat jy maar kan kyk, nee, gaan terug, is een karaktertoets. Het is een van die toetsen, een karaktertoets. 1 Timoteus 3 vers 10 sê, en hulle moet ook eerst een proeftijdperk deurmaak, daarna as hulle onberispelijk is, kan hulle dien. Hy praat van diakens en ouderlinge. Dis waarom die Bybel sê, dat sommige ouwens moet nie te vinnig in een positie ingeplaas word nie, hy moet nie te vinnige ouderling in een diaken wees nie, want as hy nie geleer het om die toetsen te deur te maak nie, dan gaan hy die toets dop wanneer hy in een leierskapposisie kom. Daarom moet hy eers een paar toetsen kon deur maak, om dan onberispelijk te wees voordat hy kan dien. Een tweede toets is een nederigheidstoets. Spreuke 17 vers 21 sê, die smeltkroes is vir die silwer en die oond is vir goud. So is een man volgens die roem wat hy geniet. Dis waarom ek en jy baie versigtig moet wees vir status en baie versigtig moet wees vir baie geld en versigtig moet wees vir posisie. Want as ek nie een goeie rentmeester was van dit wat aan my toevertrouw is nie, kan ek dit wat nou aan my toevertrouw word abuse, ek kan dit misbruik. Omdat ek nie geleer het en ek het nog nooit die toets van nederigheid geslaag nie. En dan begin ek roem, ek begin grooting van myself en ek begin dan verkeerd optree, omdat ek nie die toets van nederigheid geslaag het nie. Nog een toets is die waarheid toets. Josef het het gedoen met sy broers, daar in Genesis 42 vers 16. Hy sê, stuur een van julle, dat hulle julle broer gaan haal, maar julle moet in die gevangenis bly, so sal dan julle woorde getoets word, of die waarheid by julle is of nie. Dis waarom ek wil sê, gemeente, moet nooit lieg nie. Een ou wat die waarheid praat, hoef nooit te, hy kan een kort geheue hê. Jy kan maar een kort geheue hê wanneer jy die waarheid praat, want jy hoef nie te onthou wat jy gesê het en wat is die waarheid. Maar die oomblik wanneer jy lieg, moet jy een verskriklike goeie geheue hê, want jy weet nie wat het jy gelieg vir wie nie. So die waarheid gaan altyd getoets word. Dit wat in die donkerheid gebeur, sal altyd aan die lig kom. Daar is een toets van wysheid, wat ons vind in 1 Konings 10, ek gaan nie nou daarop ingaan nie, daar is een toets van ywerigheid, sien ons in 2 Korintiërs 8, daar is een toets van bonatuurlijke kracht, daar is toetsen van wie jy is en wat jy glo, daar is toetsen van gehoorzaamheid, daar is toetsen van geloof, daar is toetsen van getrouheid en daar is toetsen van liefde, en ons gaan meer daarover praat in die toekomst, maar vanmorgen wil ek concentreer oor die toets van jou geloof. En die woord van die Here sê in 1 Petrus 1 vers 6 tot 7, hy sê, daarin verheug julle. Nou, ou wat blij is, smile. Amen. Maar ek het die meeste van ons gevind, en ek praat van ons, ek sluit myself in. Ek het die meeste van ons gevind, wanneer jy deur moeilikheid gaan, is het moeilik om te smile. Dan lyk het soos 'n grynslag, nee? Maar ek sukkel om te smile. Want ek gaan nou deur die moeilikheid, maar nou kom die woord van die Here, hy sê, daarin verheug julle. Weet wat, as jy die vooraf gedeelte gaan lees, dan praat hy van die feit dat ons kinders van God is, die feit dat daar vir ons die hemel voorberei is, die feit dat die Here ons eendag soon toe gaan neem, en dat ons alles gaan kry, wat hy vir ons beloof het. Daarin verheug ek my. Al word julle nou, as dit nodig is, 'n kort tydjie bedroef onder allerhande beproewinge, sodat die beproefdheid van julle geloof, wat baie kostbaarder is as goud wat vergaan, maar deur die vuur gelouter word, bevind mag word tot lof en eer en heerlikheid by die openbaring van Jesus Christus. God se woord vergelyk, dat dit wat hy jou wil gee, en dit wat goud is, onvergelykbaar is met mekaar, want dit wat hy jou wil gee, is baie kostbaarder as selfs goud. Maar goud om goud te wees, is een stuk klip wat deur die vuur moes gaan, om uiteindelik die goud te wees.
En al die onsuiverhede moes uitgebrand wees om die goud te hê. Nou staan ek en jy hier. Nou, hier is nou die gees en die vlees. As daar een staaf goud is, en daar is een moontlikheid om hemel toe te gaan, nou word ek die keuse gegee. Hoor, soek ek die goud, of soek ek die hemel toe gaan, die heerlikheid van God, dit wat God vir my kan bied. En nou is hier die stoei geveg tussen vlees en gees. As jy gaan lees, dan sê Openbaring vir jou die antwoord. Dat ons gaan in strate van goud loop. Ons gaan wandel op strate van goud. Dit wat jy hier op aarde beskou as kosbaar, is paving bricks in die hemel. Amen. Maar nou sê ek en jy die toets. Dat as ek en jy bereid is om deur die toets te gaan, om dit te kry wat God vir my wil gee, gaan dit vir my baie kosbaarder wees as selfs goud. Maar net soos wat goud daardeur moet gaan, so gaan ek en jy ook daardeur moet gaan. Kyk gou gou. Jakobus 1. Die nuwe vertaling sê dat die egtheid van julle geloof getoets sal word. Sien net jou geloof wat getoets word nie. Dit is die egtheid van jou geloof wat getoets word. Sommige ouens word getoets, het jy geloof ja of nee. Maar dan word jy weer getoets ten opsigte van hoe eg is jou geloof. Nou kom Jakobus 1 vers 2, hy sê, ach dit loutere vreugde, weer eens, wees bly. Ach dit loutere vreugde, my broeders, wanneer julle in allerhande versoekinge val, omdat julle weet dat die beproeving van julle geloof leidsaamheid bewerk, maar die leidsaamheid moet eerst tot volle verwerkeliking kom, sodat julle volmaak en sonder gebrek kan wees, en aan niks kort kom nie. Kinders van God, jy word getoetst in opsigte van hoe glo jy God? Hoe vertrou jy die Here? Sal ek God vertrou met alles in my leven? Sal ek God vertrou met elke aspek in my leven? Ek word getoetst in opsigte van, sal ek om vertrou tot die einde toe? Ek wil vir jou hier twee goed sê. Jy moet kan weet dat die toets van jou geloof gaan nie net oor wat nie. Oor het jy geloof? Dit gaan ook oor hoe lang. Ek gaan nou vir jou sê, daar is drie goed wat jy moet weet aangaande toetsen. Gaan het nou vir jou sê. Die eerste een is, jy moet weet, dat almal skryf die toets. Kyk gou na die ou langs jou. Kan ek net gou sê, enige iemand wat nog nie een toets, een geestelike toets geskryf het nie, hande op. Nog nooit een toets geskryf nie. Ek wil daar by jou kom bly. As jy dit nie eens geweet het nie, dan was jy in die toets. Kan ek gou vir my boetie vra, het jy al ooit vir iemand kwaad geword? Jy het die toets geskryf en jy het hom gedop. Amen. Beteken sommige kere gaan jy deur die toets, jy weet nie eens jy is in die toets nie. Maar kyk gou gou, ek en jy moet vandag weet, in die eerste plek, almal skryf toetse. Almal word getoets. Die tweede ding wat jy moet weet is, dat jy en ek sal weet, toetse is net tydelik. Kom, ek vat jou net gou terug, daarna op Psalm toe. Psalm 11 vers 4 tot 5 sê, die Heere is in sy heilige paleis, die troon van die Heere is in die hemel, sy oë sien, sy ooglede toets, die mense kinders. Almal skryf toetse. Die Hebreeuwse woord wat daar gebruik word beteken to test, to investigate, to examine, to prove, to tempt, to try. Toetse moet ek en jy weet is net tydelik. In 1 Timoteus 3 vers 10 sê, en hulle moet ook eers 'n proeftydperk deurmaak, en as hulle onberispelik is, sal hulle dien. So beteken, ek en jy moet kan weet, die toets is net vir 'n tydperk, is net 'n seisoen. Israel was veronderstel om 11 dae, 12 dae maksimum in die woestyn te bly. Maar toe hulle die toets dop, toe bly hulle 40 jaar
in die woestijn. As ek en jy, maar selfs 40 jaar is net tydelik. Dis net een tydperk. Dis nie ewig nie. Want dit was nie Godse doel nie. Ek wil jou net gauw goed terugvang. Ek en jy moet kan weet, God is heel bewus wat met my en jou aangaan. God het jou nie verlaat tydens die toets nie. Weet julle wat? Iemand het eendag mooi gesê. Wie van julle het eksamen geskryf? Matriek eksamen of dan nou? Eksamen in school geskryf. Waar is die schoolkinders? Wie weet dat wanneer jy bezig is om die toets te skryf, is die onderwijzer nie te sien nie? Of die onderwijzer is doodstil? Sy is daar, sy loop in die gange op en af om te kyk dat jy nie krip nie. En as jy klaar geskryf het, dan sal sy jou kom plan vir jou sê, moet nie slaap nie. Of, nou dees daar is het seker anders. Lê dan liever op jou hande en wacht vir die ander om klaar te skryf. Maar die onderwijzer is tjoepstil. So ook met God. Wanneer jy in die toets skryf, is die Here stil. En moet nie jy bekommerd wees dat God jou verlaat het, wanneer jy die toets skryf nie. God is daar. Maar as jy hom nie hoor nie, en hy praat nie met jou nie, beteken het nie, hy is afwezig nie. Dit beteken het, hy wil jou toelaat om die toets te slaag, voordat hy homself gaan openbaar. Kyk gegooi. 1 Petrus 3 vers 12 sê hierdie woorde. Hy sê, want die oor van die Here is op die regverdiges, en sy ore is tot hulle gebed, maar die aangesig van die Here is teen die kwaaddoener. Ek en jy moet gou kyk na een paar redes, hoekom God sal toelaat dat ek en jy toets se skryf. Hoekom sal hy toelaat dat ons getoets word? Die eerste rede is, God wil sien wat in jou hart is. Deuteronomium 8 vers 2 sê, en jy moet dink aan die hele pad waar langs die Here jou God jou nou 40 jaar lang in die woestijn gelei het, tot jou verootmoediging en beproeving, om te weet wat in jou hart is. Nou weet jy wat, God ken jou en God weet wie jy is. Maar partykeer keer het hy nodig om jou te toets, sodat jy kan weet wat hy weet. Ek dink ek het julle voorheen vertel, en miskien moet ek het een dag kom demonstreer, om net vir julle te kan sê hoe die pastoor 2 bekers neem. Mr. Bean en Mrs. Bean. En hy het hier die blauw boontjies binnen in hier die Mr. Bean bak. Die mug. En Mr. Bean is blauw, het blauw beans binnen in. En Mrs. Bean het rooi beans binnen in haar. En hulle is even lovey-dovey met mekaar tot die eerste keer wat hulle een fight het. En toe hulle aan mekaar stamp, toe spring daar blauw beans uit Mr. Bean uit, en daar spring rooi beans hier uit Mrs. Bean uit. En Mrs. Bean sê vir Mr. Bean, oh, ek het nie geweet, jy het blauw beans binnen in jou nie. En Mr. Bean sê vir Mrs. Bean, oh, ek het nie geweet, jy het rooi beans binnen in jou nie. Die story is, hulle was daar. Hulle was nog al die tyd daar. Hy het nou eers ontdek met die botsing. Sy het nou eers ontdek met die botsing. Nou wil ek vir jou sê, daar is baie goed wat binnen in jou is, wat jy nie gaan ontdek, tensy jy nie getoets het. Is eers wanneer jy die toets skryf, wat jy besef, hoor, hier is die ding wat nie hoort nie. Kom ek raak ontsla, die manne van hulle blauw beans, en die vrouwens raak ontsla van hulle red beans. So dat die volgende keer wat ons stamp, hopelijk gebeur het nooit nie, maar as dit weer gebeur, dan is daar nie allerhande boontjies wat uitspring, want hulle is nie meer daar nie. I've dealt with them. En dit is waarom die toets daar, om te weet wat in jou hart is. Kyk gegooi hier. 2 Kronieke 32 vers 31 sê, so ook in die geval van die gesante van die vorste van Babel, wat na hom gestuur het om ondersoek te doen, na die wonderteken wat in die land gebeur het. Het God hom net verlaat om hom op die proef te stel om te weet alles wat in sy hart was. Nou weet jy wat gebeur met Hizkia?
Die woord van die Here sê, Hizkia, voor hom en na hom was daar nie nog 'n koning soos hy nie. Hizkia het alles gedoen wat reg is in die oë van die Here. Hizkia het alles gedoen wat God wil graag hê. Hy het die altare afgebreek, hy was die beste koning uit. En hy kry die nuus, maak reg met jou familie, want jy gaan sterf. En hy het sopas die nuus gekry, toe draai hy hom om, en hy begin bitterlik ween voor die Here. En toe hy begin ween voor die Here, toe roep hy aan, en hy begin God herinner aan wie hy is, en hoe lief hy God het, en wat die Here vir hom beteken, en voordat die profeet uit is by die voorhek, voordat hy uit is by die voorportaal, stuur God hom en draai om, en sê vir hom, gaan sê vir Hizkia, ek voeg 15 jaar by sy lewe. Toe moet hy een vye koek vat en op die sweer sit wat hy gehad het. En dis waarom ek vir jou sê, slegte goed gebeur met goeie mense. Kyk gauw na die ou langs jou. Daai ou lyk mooi, daai vrou lyk mooi. Dit lyk soos mense met wie daar niks verkeerd kan gaan nie. Maar slegte goed gebeur met die bestes van ons. Maar moenie jy die toets dop nie. Moenie jy net aanvaar, dit is nou maar so, en is nou maar verby, en die dokter het nou so gesê, en die mense het so gesê, en die toetse het bewys nie. Moenie jy sommer net aanvaar, dis alles verby nie. Vertrou jy die Here. En die woord van die Here sê, dit het gelyk asof hy hom vir 'n paar, of vir 'n tydperk verlaat. Hy sê, maar die Here het hom getoets, nee, laat ek net gou weer die skrifgedeelte kry. Hy sê, het God hom net verlaat om hom op die proef te stel, om te weet alles wat in sy hart was. Vir hom het het gevoel, God het hom verlaat, maar die Here was daar. David se gebed daar in Psalm 26 vers 2 is, toets my Here en beproef my, keer my niere en my hart. Selfs daarin spreek is die woord van die Here, die smeltkroes is vir die silwer en die oond vergoud, maar die Here toets die harte. Nou kom David en hy sê, Here toets my. Kyk wat is in my hart. Nou ek en jy moet baie keer versigtig wees wat ons vra. Be careful what you ask for. Ek weet daar sommige van julle wat kan getuig, dat jy het al vir goed gebid, en dan die Here dit nie vir jou gegee nie, en dan is jy eindelijk bly die Here dit nie gedoen nie, want as die Here dit vir jou gegee het, dan was jy in groter moeilikheid as ooit van tevore. So sommige gebede gaan nie beantwoord word nie, en dis wanneer jy God moet vertrou, that he knows best, hy weet die beste. Want sommige goed, as die Here dit gehoor het, en dit geantwoord het, was ek en jy in groter moeilikheid, indien nie dood nie. Sommige slegte goed gebeur met ons. Nou, net nou die dag vertel iemand my weer, van hoe hulle op een stadium moes hulle ry, en op die oomblik wat hulle moes ry, toe die kind een of ander probleem, en die kind weier om te gaan, en toe moet die ma eers terugdraai, en eers die kind verzorg. En toe sy nou uiteindelik die kind reg het, en hulle is op pad, toe sien hulle maar, daar is een groot ongeluk op die pad. En eers het sy die kind kwalik geneem, want die kind het haar nou laat gemaakt. En die kind het gemaakt, het sy nie betyds by die werk kan kom nie. En sy wil haar kind kwalik neem daar oor maar. Toe sy achterkom, toe is die tyd waarop die ongeluk plaasgevind het, precies die tyd waarop hulle moontlik by die plek sou wees. En hoe die moeilikheid haar eindelijk bewaar het. En miskien het sy gebid en sê, ach Here, asseblief, raak toch net die kind van my aan, dat sy net nie so vol duivel sal wees, en vol moeilikheid sal wees, en vol geite sal wees. En as die Here daai gebed gehoor het, was sy in daai ongeluk. Sommige kere moet jy net gaan God vertrou, dat hy, maar moet nie ophou bid nie, moet nie ophou vertrou nie, hou aan, kyk gegooi hier som. Die tweede rede waarom ons deur toetse gaan, is terwille van sy reputatie. Ek en jy moet kan weet, God het 'n reputatie, en hy moet homself daarin doen, en ek en jy is Godse verteenwoordigers op hierdie aarde. Ons is sy ambassadeurs.
En het betekent, ek en jy word die verteenwoordiger. Weet jy dat die ambassadeur in een land is die verteenwoordiger van die hele land? Als je die ambassadeur sien, het jy die land gezien. Die ambassadeurse optrede verteenwoordig die hele landse optrede. So is ek en jy op hierdie aarde ambassadeurs vir Christus. En daarom moet ek en jy baie keer getoets word of ons aan die kwaliteit voldoen wat God verwag van een kind van God. God is bezig met kwaliteitsbeheer. Kijk gou daar wat sê Jesaja 48. Hy sê vers 10. Hy sê, ek het jou gelouter, maar nie so silver nie, ek het jou beproef in die smeltkroes van die lende, om my ontwil sal ek het doen, want ach, hoe is my naam ontheilig, en ek sal my eer aan geen een ander gee nie. Ek dink ek het julle al vertel, van die tydperk toe ek gewerk het in een verfabriek. Ek kry die posisie in een verfabriek net op een ding, ek het nog nooit geweet wat het is om verf. Ek weet nie eens wat die verskil tussen een PVA en een enamel nie. Maar ek kry een posisie as kwaliteitsbeheerbeamte in een verfabriek. Want dis wat hy nodig gehad het. Net op grond van een, my integriteit. Net die feit dat hy my kan vertrou dat ek nie sy verf sal steel of sy geld sal steel nie. Net omdat ek een pastoor is op die stadium, kry ek die posisie. Nou moet ek leer alles omtrent verf. En ek leer hoe om verf te maak. Van die rouwmateriaal tot dat hy binnen in die blik is. Al die hele processe. En ek stel een ding op om hulle procesbeheer te doen. En die Heere help vir my dat ek vir hulle netjiese procesbeheer stelsel opstel. En sodoende is daar van elke verf wat gemaakt word, elke batch wat gemaakt word, is daar volle controle en volle beheer en uiteindelijk volle record. Maar wanneer die verf klaar gemaakt is, en die kleren is ingegooi, of wanneer het wit is, dan is daar, hulle noem dit een drawdown card. Wat betekent is, jy vat die toets, kom ons sê die toetsverf, waaraan die verf moet voldoen, en hierdie een wat nou net gemaakt is, vat jy langs mekaar en jy trek hulle af, met so een bar op hierdie toets. Dan maak jy hom droog, en wacht tot hy droog word, en dan kyk jy na die kleur. Jy het ook amper soos een measuring instrument, wat lyk soos een thermometer, waarom jy die viskose, hulle noem die viskose, hoe dik of hoe dun is die verf? Dan toets jy die viskose van hierdie verf, om dan te kan sien, en dan kyk jy na sy, wat hulle noem, sy covering, tot watter mate is hy, hoe is sy dek vermoe? En al hierdie toetsen moet die verf slaag, voordat hy kan verkoop word. Want anders te voldoen hy nie aan die standaard van die verffabriek nie. En hy kan nie uitgaan nie. Kom, ek noem vir julle voorbeeld. Eendag het gebeur, ons het een duco gemaakt, waarmee die ouwens karre sprei. En na die eerste batch gemaakt is, is daar sikke kort, sikke amper soos, dit voel soos asof as sand in is. Waar is die ouwens wat spreiwerk doen? Jan, waar is jy? Jan is een panelbeter, hy weet hoe moet dit doen. Jy kan nie die kar by die deur laat uitgaan en die verf lyk asof hy sand op het. Dit moet glad wees. En hier is hierdie verf en hy skorrelrig. Nou weet ons nie waar het die proces verkeerd gegaan nie. Nou maak ons 'n tweede batch. En weer is hy so. En iewers kom ons achter, hier moet met die rouwmateriaal moet daar fout wees. Want iewers is hier dat die, hulle noem die solvents en die powders, dat hulle nie met mekaar kan korrespondeer en dan nie die dit voortbring. En toe moet het gebeur dat ons die hele proces moet herhaal en achterkom waar is die fout dan. En wat rouwmateriaal veroorsaak die hele proces. Nou weet julle wat, ek was op daai stadium was ek in staat om kwaliteitsbeheer te doen. Maar ek is nie een chemikus nie. Wat beteken, ek kon sien wanneer daar fout is, maar ek kon dit nie oplos nie. En as hier kind van God, waar ek en jy vanmorgen moet kan weet, baie keer sal God in my en jou leven een toets plaas, so dat hy kan sien, en dat ek en jy kan sien wat in ons harte is, en ons kan sien wat verkeerd is in ons levens.
Maar is hier waar ons naar God toe moet komen en sê, dis net u Here wat kan regmaak wat hier verkeerd is. Dis net u wat hier kan kom verander. En dis dan wanneer ek in vastende gebed gaan met dit wat ek ontdek het is verkeerd, dit wat God ontdek het is verkeerd en wat selfs ander mense kan sien wat is verkeerd in my leven, maar ek moet met dit wat verkeerd is in my leven naar God toe kom en sê, Here, kom en help my zodat dit kan verander, zodat ek weer een goeie verteenwoordiger kan wees van u op hierdie aarde. Kan jy verstaan hoekom jy getoets moet word? Want God is bezig met kwaliteitsbeheer. And if you and I don't pass the quality test, is ons nie bezig om ons naam weg te gee nie, ons is bezig om sy naam weg te gee. Toets is tot jou voordeel. Het is niet tot jou nadeel nie. Deuteronomium 8 vers 16 sê, wat jou in die woestijn manne laat eet het, en wat jou vaders niet geken het, om jou te verootmoedig en jou te beproef, om uiteindelijk aan jou goed te doen. Ach, ek sal het nooit vergeet. Toe ek vir my seun eendag sê, seun, dit is tot jou beswil dat ek jou vandag een pak slaag gee. Hy sê, pa, ek kan nie sien dat het tot my beswil is nie. Ek sê vir hom, seun, ek is baie lief vir jou, dit wat ek nou wil ek nie doen nie, maar ek moet dit doen. Hy sê, pa, hoe kan jy vir my lief wees as dit so seer maak? Ek en jy hou nie van die toetse nie. Ek en jy hou nie van die goed waardeur ons moet gaan nie. En partij van hulle is seer, en partij van hulle is ongemakkelijk, en partij laat ons in een positie waar ek wonder, is God regtig lief vir my. Maar hy sê, ek wil uiteindelijk aan jou goed doen. Romeine 8 vers 28 sê, en ons weet, dat vir hulle wat God lief het, alles ten goede meewerk, na hulle wat na sy voorneme geroep is. Wat moet gebeur is, wanneer ek en jy in die toets is, wanneer ek en jy door die moeilijkheid gaan, moet ek en jy sê, Here, bereik net die doel. Moet nie vir Here vraag hoekom nie, moet nie vraag waarom nie, vraag net, Here, bereik net die doel. Laat die goeie toch net naar voren kom, laat die beste hieruit naar voren kom. Ek en jy verstaan nie, hoekom sekere goed, ons sekere goed moet verloor nie, hoekom ons sekere mense moet afstaan nie, hoekom sekere goed met ons skeef loop nie, hoekom gaan ons dier egskeidings, hoekom gaan ons dier een besigheid wat bankrot gaan, hoekom gaan ons dier sekere traumatische goeders. Maar my gebed voor God moet wees, bereik net u doel, Here. Ek weet, u sal my nie verlaat nie, ek weet, u sal my nie begewe nie, ek weet, u saam met my dwars dier die moeilikheid. Kom ek en jy weet wat vanmorgen, dat God het doel wat hy wil bereik, en Jakobus 1 vers 2 kry ons die antwoord, hy sê, ach het loutere vreugde my broers, wanneer jy aan allerhande versoekinge val, omdat jy weet dat die beproeving van jy geloof leidsaamheid bewerk. Ach, en ek het al soveel tevore gesê, moet asseblief in hemels naam nie vir die Here vra, vergeef my meer geduld nie. Wie het al gebid? Kan ek een bietjie eerlijk wees? Hoeveel van u, vooral die wat met anders klerig is werk, het gesê, Here, asseblief, gee my net meer geduld. Wie het al gebid en gesê, Here, gee my eerder genade, want as hy my kracht gee, slaan ek iemand vanmorgen dood. Jonas was jou toets. Sarafina was jou toets. Moenie die toets dop nie. Want die waarheid is, elke toets wat jy dop, gaan jy weer skryf. God het 'n doel wat hy wil bereik. Hy sê die beproefdheid van julle geloof werk leidsaamheid, maar die leidsaamheid moet tot volle verwerkeliking kom. Die Engels sê, but let endurance and steadfastness and patience have full play and do a thorough work so that you may be perfectly and fully developed with no defects, lacking in nothing. Wie wat maak die toets? Die toets sal vir my en vir jou sê, waarvan het ek te veel, en waarvan het ek te min.
Amen. En hy gaan hy toets weer skryf, want hy moet kan sien, het dit wat te veel was minder geword, of het dit wat te min is meer geword? Amen. As ek kom dop, gaan ek hom weer skryf. Kyk gou hier. Die toets bring 'n beloning. Jeremia 17 vers 10. Hy sê, ek die Here deursoek die harte, ek toets die niere om aan elkeen te gee na sy weë volgens die vrug van sy handelinge. Jy en ek moet kan weet, die toets kan of lei tot God se goedkeuring of God se afkeuring. Dis wanneer God se goedkeuring gegee word, wat ek dan die loon ontvang. Jy doen dit met jou werkers, party van julle doen dit selfs met julle kinders, as julle daai ding mooi gedoen het, as jy jou matriek eksamen slaag. Die pa sê eendag vir sy seun. Sy seun kom vra vir hom vir 'n kar. Hy sê, seun, twee goed. Die eerste een is jy met jou matriek eksamen slaag. Die tweede een is jy met jou hare sny. Dan sal ek vir jou kar koop. Die dag het gekom dat hy sy matriek eksamen geslaag het en hy kom met sy rapport en hy kom by sy pa en hy sê vir hom, pa, ek het my matriek eksamen geslaag, waar is my kar? Hy sê, seun, ek het vir jou twee redes gegee. Die eerste een is jy met jou matriek eksamen slaag en jy met jou hare sny. Nou sê hy gelowige seun met 'n gelowige pa. Hy sê, pa, selfs die Here Jesus het lang hare gehad. Sy pa sê vir hom, ja, seun, maar Jesus het met sy voete geloop. Toetse bring beloning. Ek en jy moet kan weet, God wil graag vir ons gee. Hy sê, salig is die man wat die versoeking verdra, want as hy die toets deurstaan het, sal hy die kroon van die lewe ontvang, sê Jakobus 1 vers 12. Hebreërs 11 vers 6 sê, sonder geloof is het onmoontlik om God te behaag. Maar hy wat na God toe gaan, moet glo dat hy is, en 'n beloner is van die wat hom soek. Ek en jy moet eindelijk uitsien, en dis waar ons blydskap kom. Ek wil graag sien wat gaan na vore kom.